Ek wil graag vir u 'n geseënde 2024 toewens. Geseënd in hierdie sin dat u die goedheid van die Here sal beleef. Ons tema vandag is wat sien jy? Wat sien jy as jy na die nuwe jaar kyk? Wat sien jy as jy na jou omstandighede kyk, rondom jou kyk? 'n Professor het eenmal vir sy studente 'n toets laat skrywe en hy het vir hulle A4 papier uitgedeel. En toe hulle nou die blad omkeer, toe is dit 'n wit A4 folio met 'n swart kol daarop. En toe sê hy vir hulle, skryf oor wat jy sien. En hierdie studente het begin skryf oor hierdie swart kol op hierdie wit papier. Hulle het gedink wat dit kon simboliseer, wat dit kon beteken, die moeilike tye in die lewe ensovoorts ensovoorts. En toe neem die professor die vraestel in. En toe hy dit inneem, toe sê hy: "Julle het nou almal geskrywe oor die swart kol op hierdie papier. Maar niemand het iets geskrywe oor die wit op die res van die papier nie." Ons gaan nou 'n gedeelte lees, hier het Matteus 14 van vers 22 tot 32, waar Petrus op die see loop. En ons gaan 'n bietjie kyk wat hy sien. En dit volg op 'n gedeelte waar Jesus 'n wonderwerk doen, waar hy duisende voet deur 2 visies en 5 broodjies te vermeerder, sodat daar 12 mandjies se oorskot oorbly. Maar kom ons lees eers hierdie gedeelte in Matteus. Die opskrif hier is: Jesus loop op die water. En onmiddellik het Jesus sy disippels verplig om in die boot te klim en so lank voor hom uit na die oorkant te vaar, terwyl hy die skare wegstuur. Nadat hy die skare weggestuur het, het hy teen die berg opgegaan om in afsondering te bid. Toe dit aand geword het, was hy daar alleen. Die boot was reeds 'n hele aantal stadion weg van die land af en is deur die golwe heen en weer geslinger, want die wind was teen hulle. In die vierde nagwaak het hy na hulle toe aangeloop gekom op die see. Toe die disippels hom op die see sien loop, het hulle vreesbevange geraak en gesê: "Dit is 'n spook," en van angs beginne skreeu. Maar Jesus het dadelik vir hulle gesê: "Hou moed, dis ek, moenie langer bang wees nie." Petrus het hom geantwoord: "Here, as dit U is, beveel my om op die water te loop of op die water na U toe te kom." En hy het gesê: "Kom." Petrus het van die boot afgeklim en op die water geloop en na Jesus begin gaan. Maar toe hy sien hoe sterk die wind was, het hy bang geword. Toe hy begin sink, skreeu hy: "Here, red my." Dadelik het Jesus sy hand uitgesteek, hom gegryp en vir hom gesê: "Klein gelowige, waarom het jy begin twyfel?" Toe hulle in die boot klim, het die wind gaan lê. Die in die boot het voor hom neergeval en gesê: "Waarlik, U is die Seun van God." In hierdie gedeelte wat ons nou gelees het, gebeur 'n paar dinge. Hier is 'n storm, die wind van voor, die golwe wat die boot heen en weer slinger. En dan in die tweede plek was dit nog eintlik nag gewees. Dit was die vierde nagmaak volgens die Romeinse tydsindeling. Dit is so tussen 3 en 6 in die oggend. So dan is dit nog 'n bietjie donker, dinge is onseker. En nou sukkel hierdie manne met die wind wat van voor is, die golwe wat hulle boot ene weer slaan. En dan skielik sien hulle 'n spook op die water. Ek dink as dit 'n klomp vrouens was, sou hulle gegil het. Maar ons lees hierdie manne het geskreeu van angs. Hulle was vreesbevange. Want die sien hulle 'n spook op die water. Maar hierdie spook is toe Jesus. En hy sê vir hulle: "Hou moed of skep moed. Raak rustig. Dit is ek, moenie langer bang wees nie." En toe wonder Petrus oor hierdie situasie en hy daag die Here uit en hy sê: "Here, as dit U is, beveel my om op die water te loop." En Jesus sê: "Kom." En daar loop Petrus op die water. Maar Petrus kyk na die golwe en hy sien hoe sterk die wind is. En omdat hy na die golwe kyk,
en sien hoe sterk die wind is, het hy fokus verloor. Het hy weggekyk van Jesus af. En het bang geword en het hy begin twyfel. En wat gebeur toe? Hy begin sink. En hier in sy nood roep hy na Jesus. Maar ten spuite van sy klein geloof en sy twyfel, het Jesus sy hand gegryp en hom gered. En toe hulle saam in die boot klim, toe gebeur daar nog iets. Toe gaan lê die wind. Want Jesus is die Here. Hy kon die wind laat lê. Petrus het vasgekyk teen die wind en die storm. Maar Jesus is die een wat sê, raak rustig, skep moed, want ek is by jou. Ons het nog so 'n bietjie minder as 11,5 maande oor van 2024. Maar as jy nou kyk na 2024, hoe lyk het vir jou? Is die wind dalk 'n bietjie van voor? Of word jou lewensbootjie dalk ook so 'n bietjie rondgeslinger deur die golwe? Of is dit nog 'n bietjie nag en onseker? 'N Nuwe fase in jou lewe? Dalk 'n nuwe graad, 'n nuwe juffrou? Dalk heeltemal iets niets wat jy moet aanpak? Dalk is daar baie onsekerhede? En ons besef mos almal dat 'n meer wat die water so seepglad is, in minute omgeskakel kan word in golwe. Veral as ons terugkyk na die laaste paar jaar. Hier by 2020, toe ons dink dit klink so mooi, dit gaan 'n besondere jaar wees, toe sit COVID. Toe kom 'n kragkrisis. Toe kom die oorlog. En elke jaar het sy siekte en sy dood en die onverwagse dinge wat ons tref. Die vraag is, wat sien ons as ons na ons omstandighede kyk, as ons rondom ons kyk, as ons na die papier met die swart kol kyk, wat sien ons raak? Waarop fokus ons? Iemand het eendag iets van haar lewe gedeel met ons toe sy 'n opening moes doen by 'n ACVV vergadering. En hierdie vrou het vir ons vertel dat sy baie lief is vir bergfietsery. Maar sy sê sy het een swakpunt, een ding wat sy vrees en dis hierdie riviertjies waardeur jy moet ry. Sy sê as sy so aankom na die riviertjie, dan sien sy hierdie groot ronde wit klippe. En dan kyk sy hoe sy hulle kan mis. En soos sy vir die een kyk, is die ander een daar voor sy kom kry, dan val sy. En toe sê iemand vir haar, maar kry vir jou 'n fokuspunt aan die oorkant van die riviertjie. Dan fokus jy net op daai punt. En sy het dit probeer en dit het gewerk. En in hierdie tyd het ek ook geworstel met 'n ding wat ek nie geweet het wat die uitkoms gaan wees nie. En ek besef toe, maar ek is besig om in die ronde rivierklippe vas te kyk. Maar ek moet ook fokus, ek moet op Jesus fokus. Want hy is die een wat die wind kan stilmaak, wat die storm kan stop, wat die probleem kan oplos. En ek het die saak aan die Here oorhandig. En hy het die probleem opgelos, op 'n manier wat ek gedink het, menslik onmoontlik is. Die geheim van die lewe lê om nie te sien hoe sterk die wind is nie. Om nie te kyk na die golwe nie. Want dit gaan daar wees in 2024. Golwe, 'n wind van voor, hierdie dinge gaan kom. Maar ons moet fokus op Jesus, wat by ons is, wat magtiger is as ons grootste probleem. Wat magtiger is die sterk winde en die golwe. Want ons lees in Efesiërs 3 vers 21, dat hy magtiger is om meer te kan doen as wat ons kan bid of dink. Mag ons in 2024 nie net vaskyk in die swart kol op die groot wit blad nie. Maar mag ons vaskyk na die wit rondom die swart kol. Mag ons oog vestig op Jesus en op hom gefokus bly. Want dis ook ons jaartema, gefokus op Christus. Ek kan sommer hier kyk en dit ook op ons kalender sien. Onthou, dit is nie wat jy sien nie, maar op wie jy fokus. Amen. Jesus, baie dankie dat ons in U naam kan bid, dat ons op so 'n manier met ons Vader kan praat. Dankie dat U ons verseker het, nog voordat U opgevaar het die hemel toe, dat U tot die volëinding van die wêreld by ons sal wees. Dankie dat ons kan weet wanneer ons die wind van voor ervaar,
wanneer ons lewensbootjie heen en weer geslinger word, en wanneer ons bang en onseker is, dan is U by ons. Dan sê U vir ons, skep moed, hou moed, raak rustig, want ek is by jou, moenie langer bang wees nie. Dankie vir die wete, en wil U vir ons help deur U gees, om op U te fokus, om ons oog op U te rig, U nooit te vergeet nie, en altyd te onthou, dat U magtiger is, dat U meer kan doen, as wat ons ooit kan bid of dink. Ons wil U net loof en prys, vir die wete, dat U altyd by ons is. Al gaan dit ook met ons moeilik, en al gaan dit met ons goed, dan stap U die pad saam met ons. Dankie daarvoor, in Jesus naam, amen.